Goeiemôre vriende. Dis vandag maandag en ons begin hierdie week in die naam van die Here. Vat so 'n oomblik en raak bewus van die Here se teenwoordigheid hier by jou. Wat doen dit in jou om te besef dat die Here kies om vanoggend by jou te wees? Ons lees vanoggend uit 2 Korintiërs 2 van vers 14. Maar aan God die dank, hy voer ons altyd saam in sy triomftog, omdat ons een is met Christus. Deur ons versprei hy die kennis van Christus oral soos 'n aangename geur. Ons is die wierook wat deur Christus vir God gebrand word, waarvan die geur die bereik wat gered word, sowel as die wat verlore gaan. Vir die wat verlore gaan, is dit 'n doodsreek wat doodbring. Vir die wat gered word, is dit 'n lewensgeur wat lewe wek. En wie is tot sulke dinge in staat? Ons, omdat ons nie is soos baie ander wat geld maak uit die woord van God nie. Ons verkondig die woord in opregtheid, in verbondenheid met Christus, in opdrag van God en in verantwoordelikheid aan God. Vat 'n oomblik en kyk, wat staan vir jou uit in hierdie gedeelte? Ek gaan hom nog een keer stadig lees en dan kyk jy wat is dit wat die Here vir jou wil wys uit hierdie gedeelte uit. Maar aan God die dank, hy voer ons altyd saam in sy triomftog, omdat ons een is met Christus. Deur ons versprei hy die kennis van Christus oral soos 'n aangename geur. Ons is die wierook wat deur Christus vir God gebrand word, waarvan die geur die bereik wat gered word, sowel as die wat verlore gaan. Vir die wat verlore gaan, is dit 'n doodsreek wat doodbring. Vir die wat gered word, is dit 'n lewensgeur wat lewe wek. En wie is tot sulke dinge in staat? Ons, omdat ons nie is soos baie ander wat geld maak uit die woord van God nie. Ons verkondig die woord in opregtheid, in verbondenheid met Christus, in opdrag van God en in verantwoordelikheid aan God. Paulus het die manier om die mooiste beeldspraak te gebruik wanneer hy praat oor ons verhouding met die Here. Hier in hierdie gedeelte kom hy en hy sê, ons is die wierook wat deur Christus vir God gebrand word. Hy sê, ons is hierdie reuk wat so lekker ruik vir mense wat gered word, wat 'n lewensgeur is. Maar ja, wat ook 'n doodsreek is vir die wat nie Christus wil aanvaar as hulle verlosser en saligmaker nie. Nou, dis iets wat hulle geken het in Korinthe. Want wanneer 'n Romeinse offisier by die huis gekom het nadat hy 'n oorlog gewen het, dan het hy gewoonlik wierook gebrand en die paaie het sommer so blomme opgehaal. So wanneer hulle dan in die dorp ingekom het, het almal geruik hierdie wierook en hierdie blomme se geur wat dan so deurgetrek het hierdie lig. En vir die wat die oorwinning behaal het, was dit 'n ongelooflike reuk. Dit was 'n reuk van oorwinning. Maar vir die wat die oorlog verloor het, vir die wat gevange geneem is en wat in die dorp ingekom het, was hierdie 'n reuk van dood. Want hulle het geweet dat hulle gaan of slawe word of hulle gaan op die einde doodgemaak word.
Paulus kom en hy sê, Jesus Christus het die oorwinning behaal. Jesus het gesterf en hy het opgestaan uit die dood, hy het die dood oorwin. En ons is deel van hierdie oorwinning. Ons is hierdie wierook wat gebrand word vir God. As mense na ons kyk, as mense die evangelie hoor uit ons monde uit, as ons lewens hierdie evangelie van Jesus verkondig, dan het dit hierdie lekker reuk wat mense ruik. 'N reuk wat lewe gee. Hy sê, maar dit bly ons keuse en dit bly ander se keuse. Van die wat nie Jesus wil aanvaar nie, die wat nie hierdie oorwinning ook wil hê nie, vir hulle is dit 'n doodsreek, want die einde en die einde van hulle lewe op die einde eindig in dood. Terwyl vir die wat Jesus aanvaar as hulle verlosser en saligmaker, die vir wie hierdie reek lewe gee, hulle ontvang die lewe en die ewige lewe, maar ook nou wil 'n lewe saam met Christus. Maar wat 'n ongelooflike genade ontvang ons, dat ons wat gebroke, eenvoudige mense is, vir ons kies die Here om hierdie geur, hierdie wierook te gaan wees. Ja, om op die einde sy oorwinning te kan uitdra, sodat ander mense tot geloof kan kom, sodat ander mense van hom kan leer, maar ook sodat ander mense se lewens verander kan word, dat hulle lewe kan ontvang deur Jesus Christus. En die Here doen dit deur ons. Wat 'n genade. Vat so 'n oomblik en dink net 'n bietjie daaroor. Dink net aan daai ongelooflike kosbare genade wat ons gekry het. Dink net na op watter manier kyk die Here na ons, dat hy ons kies om dit te doen. Dat hy ons kies om hierdie aangename reuk te gaan wees in hierdie wêreld in. En dan moet ons ook die vraag vra, dat kom net duidelik genoeg in ons manier van praat en doen na vore, dat ons hierdie wonderlike geur van Christus ontvang het. Versprei ons ook Christus se lewegewende geur, want Christus het die oorwinning behaal. Ons ontvang die oorwinning deur Jesus Christus. Hoe kan ons anders as om dit te verkondig, as om hierdie geur, hierdie lewegewende geur te gaan wees in hierdie wêreld in? Hoe kan ons anders as om almal te wil vertel van dit wat Christus gedoen het, sodat dit vir hulle ook 'n lewende geur, 'n aangename reuk sal wees? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, Here, ons sê vir U dankie vir hierdie genade wat U ons gee. Here, dankie dat U ons kies om wierook te gaan wees, om hierdie aangename geur te wees van oorwinning. Ja, Here, dat U oorwinning deur ons gesien kan word. Here, mag ons hoop gee in hierdie wêreld waar mense sonder hoop is. Mag ons lig wees in die donkerte. Ja, Here, mag ons vir hierdie nasies U gaan uitdra, U oorwinning vat. En Here, mag ons ook ervaar hoe U in ons lewens werk op 'n besondere manier. Ja, Here, ons lewens dag na dag verander en vorm. Mag U saam met ons wees hierdie week en mag ons hierdie geur uitdra van U oorwinning. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.